OK, hier doen ons breuke wat klein bietjie moeiliker is. Nou jy weer eens, jy bou redelik op van sommer al van graad 4, 5 en 6 af. Maar dit gaan maar baie oor die wiskundige toepassing in probleemoplossing veral. Ons gaan net kyk na twee voorbeelde en die hoofdoel van hierdie is eintlik om vir julle te wys hoe kan ons breuke vereenvoudig om vinniger en makliker die antwoord te kry. Basies deur eliminasie. So ons gaan hom net gou oorskryf. Ek gaan vir jou die twee maniere wys. So die eerste enetjie sê ons dan 'n 3/4 van, soos wat ons in die vorige video gedoen het, 16 op 1, en ons vermenigvuldig bo en ons vermenigvuldig onder, soos wat ek vir julle gewys het. Ons gaan elke keer ons noemers met mekaar vermenigvuldig en ons tellers met mekaar vermenigvuldig. Maar hierdie veroorsaak dat ons met redelike groot getalle moet werk, soos 16 maal met 3. Nou jy kan met jou sakrekenaar op graad 8 vlak meestal kyk, maar anderster gaan jy met 'n klein vermenigvuldigingssommetjie doen. So daai is 48 op 4 en 48 gedeel deur 4 gee vir ons 12. Maar daar is 'n alternatiewe manier om daai uit te werk op 'n bietjie eenvoudiger manier waar ons kan uitkanselleer. So, kom ek skryf net hier. Of so die alternatief is, ons skryf 'n 3/4 vermenigvuldig met 16 op 1. Nou, omdat ons op die einde bo en onder met mekaar die tellers gaan maal en die noemers gaan maal en dan gaan uitkanselleer, kan ons ook uitkanselleer voordat ons vermenigvuldig. So ons kan oor kruis basies uitkanselleer. So ons kan sê 4 gaan in homself in 1 keer en 4 gaan in 16 in 4 keer. En nou hoef ons net te sê 3 maal 4 is gelyk aan 4 en 1 maal 1 is gelyk aan 1 en 4 gedeel deur 1 is 4. Tweede voorbeeld, weer eens 2/3 van 30, so 2 op 3 maal 30 op 1. 2 maal 30 is 60 en 3 maal 1 is 3 en 60 gedeel deur 3 is 20. Of die alternatief sal wees om deur eliminasie te vereenvoudig voordat ons tellers en ons noemers met mekaar vermenigvuldig. So ons het 2/3 vermenigvuldig met 30 op 1 en 3 gaan in homself in 1 keer en 3 gaan in 30 in 10 keer. So weer eens het ons oorkruis. Nou daai oorkruis help nie, ons doen iets nie, want 1 gaan in homself in 1 keer en in 2 en 2 keer. So daar gaan geen vereenvoudiging wees as ons dit so sou doen nie. En dan sit net 2 maal met 10 is 20 en 1 maal met 1 is 1. So daar is 20 op 1 wat 20 is. Puntetoekenning, 1 punt vir die breuk vermenigvuldig en 1 breuk vir die eenvoudigste antwoord. 1 punt vir die breuk vermenigvuldig of bietjie vereenvoudig, 1 punt vir die antwoord. Selfde daar. So daai behoort almal min of meer 2 te tel, op graad 8 vlak selfs baie keer net 1 punt vir die antwoord, omdat jy veronderstel is om hierdie al redelik maklik te kan doen teen graad 8.